Wil jy weet wat om te doen om suksesvol te wees in die digitale bemarkingsarena? Eerstens gaan jy moet belê in 'n program wat jou sal leer om so besigheid op te stel, met 'n stap-vir-stap blueprint wat jou sal help. Verder sal dit vir jou verduidelik presies wat digitale bemarking is. Dit gaan jou leer wat om te doen om kliënte te kry. Die volgende stap sal wees om jou automations van jou stelsel op te stel, want sien, jou stelsel en jou website werk die hele tyd in die agtergrond. Die digitale aanlyn bemarkingsplatform is 24/7. Jy gaan van tyd tot tyd moet slaap, maar jou stelsel slaap nooit nie. Volgende word jy deel van 'n gemeenskap met 'n mentor wat jou sal help waar en wanneer jy hulp sal benodig. Selfs as jy vasbrand met die tegniese gedeelte, is daar iemand wat jou sal help. Dan leer jy van aantrekkingsbemarking. Jy doen geen cold calling nie. Jy soek nie na kliënte nie. Jou stelsel is so opgestel om dit vir jou te doen. Klink dit ingewikkeld? Dit is glad nie. Los wys my in die kommentseksie hieronder as jy reg is om hierdie stappe in plek te sit. Ek is reg en ek sal jou help om spoedig deel te word en dat jy so gou as moontlik kan learn en earn. Ek sê weer, in die kommentseksie hieronder, wys my en ek help jou graag.